vuur. Sy oorsprong is verweef met ons in. Ons vermoë om vuur te maak, het ons uit die steentydperk gebring. Maar ons verhouding daarmee is wisselvallig. 'N Vuurse mag om te vernietig, vul ons met vrees. Selfs in ons moderne samelewing is weggoedbrande nog steeds ons baas. Maar wat as 'n vuur vir iets positiefs gebruik kan word? In 'n kosbare bewaringsarea soos die Nasionale Kreefwildtuin gebruik wetenskaplikes en vuurekoloë veldbrande in 'n beheerde omgewing om biodiversiteit in die park te bestuur. In conservation areas and in savannas, we need to use fire as a management tool. And one of the main reasons we use fire is to remove away the dead old moribund material, which is not nutritious and the animals don't graze on it, and the fuel then accumulates and that becomes a fire safety issue. So we use fire as a tool to remove the old moribund material so that you can get the green shoots coming up, and that's much more nutritious and the animals then graze on that immediately after a fire. Dooie droë materiaal word gereeld gebrand om te voorkom dat dit tot hoogs gevaarlike vlakke opbou. Dit verminder ook die brandrisiko sou 'n veldbrand wel ontstaan. Die brandgevaar in hierdie grasveld lê in die gras en daarom meet Navashni en haar span dit reg deur die jaar en hulle brand gereeld lae intensiteit koelvure om die gevaar te verminder. 1.1. Na die gebied gebrand is, word dit fyn bestudeer om te sien wat se effek dit op die plantlewe het. Nemo species. Buiten vir risikobestuur is daar ook 'n ander rede waarom die span hier brandnavorsing doen. Met die planeet se koolstofdioksiedvlakke wat nou die hoogste ooit is, verdig die plantegroei in die Wildtuin se grasveld ekostelsels aansienlik. Bome en struike verdrink nie net die gras nie, maar verander ook die diere se habitat. Grasvelde het oor miljoene jare 'n weerstand teen vuur ontwikkel en is uiters aangepas om vuur te weerstaan. Daarom eksperimenteer die Wildtuinse ekoloog met spesifieke tipes veldbrande om van die robuuste plantegroei ontslae te raak. 'N Eksperiment met 'n hoë intensiteitsvuur is 3 jaar gelede uitgevoer en daar word nou gehoop dat nog so 'n veldbrand die verwagte resultate sal lewer. The landscape was much more open in the Kruger National Park 1920s, 1930s. But essentially what we are targeting and what we would like to have an impact on with this very high intensity fire is this shrub layer that you can see over here of about 3 to 4 meters, and there are the combretum species in this landscape. I mean, it's very thick. It's even difficult to walk through. Very difficult. Has, you know, it makes it difficult for tourists. That's also one of our objectives that we are trying to address. We're trying to open up the landscape to make visibility better for your tourists. But ecologically, there are animals that really prefer open habitats, your wild dogs, your cheetah. The denser they become, you kind of give a positive or an advantage to your other predators that like the cover. So it's this balance that we're trying to achieve. And at the moment, the savanna balance, trees and grasses, trees seem to be winning and outcompeting our grasses. And we are trying to maybe change that in parts of the Kruger National Park where this is happening. So dit is hierdie plantasie, hierdie houtagtige plantasie wat die ekoloog probeer teken. Maar as ek so hier om my kyk, dan wil ek dit amper beskryf as hierdie digte, ruig boskasie waardeur mens wel skaars kan loop. So jy kan jouself nou voorstel hoe onprakties dit sal wees om byvoorbeeld plantgif of ander meganiese metodes te gebruik om hierdie verdigting te bestry. En ons praat van 'n area so groot soos die Kreefwildtuin. En dit is hoekom die span wel letterlik met vuur speel. Vir 'n hoë intensiteit vuur is daar verskeie voorwaardes. Eerste moet die brandstof, in hierdie geval die gras, hoogs vlambaar wees. Die oggend van die brand word 'n monster van die gras geneem om te kyk of dit droog genoeg is. Hoe laer die vog inhoud, hoe meer vlambaar is dit. En dit moet 80% droog wees om aan hierdie voorwaardes te voldoen. Okay. Ready to go. Temperature 25.2. Die span moet ook die weersomstandighede in ag neem. Lae humiditeit, warm lug en 'n sterk wind word gewoonlik benodig. Alles uiterste omstandighede wat sal verseker dat die brand vinnig en verwoestend sal wees.
En dus voor die experiment inkom, omdat uiterste weersomstandighede dit baie gevaarlik vir die span maak en die moontlikheid van 'n weggooibrand baie groter. So vandag toets die span 'n nuwe metode wat as 'n spiraalbrand bekend staan. Dit word onder minder gevaarlike toestande uitgevoer om te sien of hulle dieselfde resultate kan kry. Hierdie hoë intensiteit vure is steeds gevaarlik en moet versigtig deur die span uitgevoer word. Vandag se brand is al maande lank beplan. Die veldwagters moet natuurlik ook oor die diere besorgd wees. Ure voor die brand moet die wild uit die gebied verjaag word, veral die groter soogdiere. Maar party van hulle is nie so beïndruk met hulle tydelike verskuiwing nie. Helikopters speel 'n deurslaggewende rol in hierdie proses. Die vuur word letterlik van bo af aan die brand gesteek met hierdie masjien wat ironies genoeg die reendans genoem word. Die helikopter vlieg in 'n spiraalvorm in kleiner en kleiner sirkels oor die teikengebied en laat val dan hierdie kapsules. Vandaar die naam spiraalbrand. Hardloop. No, they take a while. They take 40 min 40 seconds. 40 seconds. 35 to 40 seconds. When you touch them, I mean, you can actually feel the heat. And they do, you feel, as soon as it starts feeling warm in your fingers, then just drop it. Don't let it burn you. But it does take a couple of seconds, probably about 30, 35 seconds. Depends on the temperature, it's about 35 in this temperature. If it's cooler, it will take a bit longer. Go, I begin now warm word. But with this thing... And it's amazing how it actually just turns into absolute nothing. Well, the thing is with this is it falls into a clump of unburnt grass. And this ignites the grass. And then the grass will then spread the fire. Al die paaie in die omgewing van die brand word gesluit. Alles is in plek. Die helikopter is gereed om op te start. Die temperatuur is perfek. Die wind is reg. Ons sit in die vuur aan die gang te bly. Met perfekte toestande en die spanne in plek op die grond, kan die reendansmasjien die kapsules laat val. Die brand vat vinnig vlam as gevolg van die hoogs vlambare gas en die geskikte weersomstandighede. Almal lyk tevrede met hoe die operasie afskop en is nie lank voor ek met die mag van die vuur gekonfronteer word nie. Die hitte hier is ongelooflik. Ek is ongeveer 10 meter van die vuur af en wel, ek bekommer my so lig gaan brand. Temperatuur is ongeveer 32 grade Celsius, so ek is seker wetenskaplik is hierdie regte intensiteit behaal. Watter metode ook al gebruik word, 'n warm vuur bly gevaarlik en benodig baie mannekrag en brandbestrydingsapparaat. Wetenskaplikes soos professor Winston Trollip hoop hierdie nuwe manier om beheerde brande te stig sal die gevare verminder. Professor, you are leading the way with the research with regards to the spiral burn. What exactly is a spiral burn? A spiral burn is a technique which is being used, known as a multiple ignition, to increase the intensity of a fire, but to achieve it under mild weather conditions when the risk of wildfires is reduced. Tot dusver, wanneer 'n hoë intensiteit vuur gemaak moes word, was dit standaard praktyk om voorbrande te stig onder gevaarlike toestande, soos bergwinde, hoë temperature en lae humiditeit. En terwyl die span ter vergelyking 'n paar voorbrande maak, is die meerderheid brande vandag spiraalbrande. Wat ons beoog om in die toekoms is om hierdie tipe brand die resultate kry wat ons vandag hier sien, maar in Mei en Junie. Wat wanneer die gras baie minder droog is, hy nog groener is. So op daai manier is dit baie veilig vir die natuur. Maar ons kry ons resultaat om daai bosse te beheer. Veelvuldige brande is reg deur die middag aangesteek. Die opsporingsvliegtuig hou die gebied ook uit die lug uit dop en help die helikopter om die teikens te vind wanneer die rook gevaarlik dig raak. Op die grond lyk dit na 'n enorme brand, maar ek wou dit uit 'n ander hoek sien. Wat as hierdie onderlei kan sien, was die ontbranding 'n groot sukses. Al hier is 'n massiewe projek en in 'n span van nie minder as 70 kundiges is daarbey betrokke nie. Maar kan vir een ding sê,
van die boe af. Dit lyk ongelooflik. Maar die diere se veiligheid, sowel as hulle grondgebied, bly altyd 'n bekommernis. Die hoë intensiteit voorbrand in 2010 het verskeie slagoffers gehad. Toeriste was veral ontsteld oor die erg verbrande renosters wat van kant gemaak moes word. There will always be some animal casualties, but I must say the animals, just like the vegetation that we see here, is they are fire adapted. They know what to do. You know, when a fire starts to burn. We saw lions coming out of the fire and they weren't racing or panicking, they were coming out quite nicely. There were animals such as impala we noticed coming out of the fire very calmly. But the one thing that we did notice was the rhino's behavior, and we were very fortunate to see that, was that, you know, a rhino's behavior actually may cause it to be more likely to be burnt, because when the rhino sees a fire, it will want to attack it, want to go towards it, want to investigate, and therefore the slower reaction to the fire can cause it to be burnt, you know, in a fire. But for this experiment, we did a lot of things to minimize the animal casualties, and we did things like burning fire breaks around the experimental area so the animals could move out. There were safe zones burnt within the experimental block, and this was all done to minimize animal casualties in the fire, because it was a controlled burn and a research burn that we were undertaking. Sommige diertjies spring die vuurgevaar vry deur ondergronds te skuil of tonnels te grawe. Maar baie beswyk weens die verwoede hitte of versmoor in die rook, wat so weer kos word vir andere. Wel, die vuur het sy werk gedoen. Al die droë plante is gebrand, die houtagtige bosse is tot by hulle toppe gebrand, wat 'n goeie teken is. Maar is nog te vroeg om te sê of hierdie eksperiment wel 'n volslaan sukses is. Daar sal eers later navorsing en inspeksies gedoen word. En na die eerste reëns in die somer, wanneer hierdie swart roet in 'n pragtige groen mat verander, is die hoop dat hierdie gebrande takkies nie die voorbeeld van die gras sal volg en sal uitloop nie, maar eerder sal doodbly. Die massiewe landskap van die Kleurwildtuin maak dit moontlik om hierdie vier eksperimente uit te voer en so nuwe tegnieke so spiraalbrande te toets. Hierdie is 'n ontwikkelende wetenskap, en daar is nie baie ander gebiede op aarde waar vier wetenskap op hierdie skaal uitgevoer kan word nie. Ons almal wil graag glo dat hierdie pragtige stukkie aarde ongerep is. En sanparke, wat die Kleurwildtuin vir ons bewaar, probeer om dit so ongeskonde as moontlik te hou. Behalwe natuurlik as daar menslike versteurings is. Maar is hartseer om te dink dat hierdie ingrypende brande gemaak moet word om gehoor te gee aan, wel, 'n baie minder ooglopende probleem. Maar wat bestaan as gevolg van ons? Klimaatsverandering. Die area waar die brand plaasgevind het, word al vir jare deur Navashni en die span gemonitor, en hulle sal voortbou op hulle navorsing met die hoop dat hierdie resultate wêreldwyd gedeel kan word, veral waar boskasies 'n bedreiging vir ander biome is.